So hierdie jaar het die reën vroeg gekom. Dit beteken die onkruid kom vroeg en as jy daai ding wil rol om seker te maak hy kom uit, want dit smaak met die Augustuswinde waai deur tot in November toe. Kort jy 'n rolheg. Ek praat hier met Toy van Jakkals. Hy gaan my meer vertel. Wat het hulle nou bietjie anders gemaak? Hulle het actually hulle huiswerk gaan doen. Kyk bietjie hierdie rolheg. Toy, hoe lyk dit? Goed om jou, André. Nee, doodstil, rustig. OK. 'n Rolheg. Hoekom nou hierdie rigting gegaan het? Jy gaan hom nou regtig in al daai goeders waar daar nou nie, sê hulle daai niche komponente nie. Sien julle die gaps? Verduidelik my. OK. André, wat ons gedoen het, ons het 'n behoefte gekry van 'n kliënt af vir 'n rolheg. Ons het toe gaan kyk in die mark, wat is daar, wat word gebou, hoe word hulle gebou? Ons het toe self ook gaan ondersoek instel, wat maak 'n rolheg? Ek meen, as 'n nutsmark, soos jy nou sê, jy het hom een keer 'n jaar het jy hom nodig en as jy hom nodig het, het jy hom dadelik nodig. So wat ons toe gaan doen het, ons het eerstens gaan kyk na die hakpunte. Die hakpunte by ons is modulêr, so met ander woorde, jy kan dit kante toe skuif as jy hange wat se trekker is los daai dag. Jy weet, as dit plant, is alles besig. So die trekker wat los is, kan jy die hakke skuif en jy kan hom hak en jy kan ry. Want dit is letterlik 'n afterthought. Dis maar daai klein trekkertjie, laat hy sommer gou gaan, of hierdie een of daai een, want ek meen, dis nie asof hy kilowatt sensitief is nie. Dit. Nee, glad nie. So dit maak dit baie gemaklik en is baie vinnig om te skuif. Is net hierdie twee boude en jy skuif hom kant toe. Ja, so letterlik wat jy daarso net losmaak en dan skuif jy hom. Dis reg, ja. Okay, ek hoor wat jy sê, want dan hierdie ene, o, en dan kan hy kap nou net weer by daai slots in, afhangende van hoe jy hom wil hê, as jy hierdie ding wil die kant toe skuif, nê. Nee. Ja. Nou die ander ding wat lekker is van die ding, die rolheg se karretjie is ook modulêr. So hierdie is nou op 'n 76 rywyte gebaseer. As jy hom 91 skuif, dan gaan hierdie rye mos nou wyer kom. Dan kan jy outomaties daai hak weer inbring en jy kan hom rondskuif tot waar jy hom nodig het. So jy kry hom, I mean, dis nou wat ek gesien het hier, die gate en al die goede wat julle hierso in het. So jy skuif hom net soos wat jy wil en dan gaan hy daarso tussen die rye in. Dis Maar is hy nie dan nou 'n bietjie te breed vir 'n 76 nie? André, dis die ding. Ons kom standaard met 'n vierwiel karretjie uit. Ons het ook 'n opsie vir 'n sesry. Jy sal sien hierdie balke is klaar reg gebou dat jy ses wielietjies kan opsit. O, okay. Die rede vir die springs en dat elkeen apart is, as jy nou 'n bietjie vore oopmaak as jy plant, wil jy graag dalk die buitekantste wielietjie gaan nou bo op die kant loop en die binnekantste wielietjie gaan in die middel loop. So nou kan jy hom verstel op die spring met elkeen met sy eie diepte wat jy hom wil hê. So jy kan self besluit, luister hierso, jy wil bietjie meer aggressief op hierdie wielietjies gaan, byvoorbeeld daar in die middel, en dan dalk op die kante nou nie so kwaai dat hy nou fisies die goeders uithaal nie, né? Dis reg, ja. En wat ek sien is, as jy ook dan nou op 'n 76, as jy dan nou op 76 wil gaan net en jy wil dalk net 3 hardloop, argumentsonthaalwe, kan jy actually sommer net 'n bussie daarso insit en dan hardloop jy net op 3 as jy sou wou. 100% reg, jy kan hulle uithaal net as jy wil. Dit maak dit baie maklik. Maar nou het ek 'n ander vraag, né? Nee? Hoekom die rolheg se vingers wys aan 'n verkeerde kant toe? Hoe werk dit? OK. Wat ons gesien het, is van die boere soek hom laat hy aggressief rol en ander soek laat hy minder aggressief rol. As jy nou hierdie wiel gaan omdraai, as jy nou ry in die land, dan sit nou daai aggressiewe rol wat as jy agter hom kyk, dan lyk dit of hy die grond so in die lug gooi. So dis 'n aggressiewe rol as jy harder blad het. Ja, want dis nou wat ek meen, nou kom hy, as jy hom nou omdraai, dan kom hy so uit en dan wat hy inhardloop, dan gooi hy nou die grond fisies op, waar nou kom hy amper half met daai aksie deur. Hy loop lekker saam met die grond deur, ja. So wat die verskil is, ek weet ouens wat bone plant of wat sonneblomme plant, hulle wil minder aggressief rol en dit is nou presies vir wat hulle wil doen. Jy kry boere wat oor die algemeen minder aggressief wil rol, dan sal hy die wiel so omsit. En is letterlik net daai ses boutjies losmaak, jy draai die wiel om en jy maak hom vas en dan kan jy weer gaan met die aggressiewe rol. En dan hardloop hy. Maar die lekker ding is wat ek regtig van hom hou, is die feit dat hy so aanpasbaar is. Want as ek nou die jaar besluit ek wil rywytes skuif of byvoorbeeld my mielies en my sojas is nie op dieselfde rywytes, argumentsonthaalwe nie, dan kan ek maklik met hom basies inkom. Dis baie maklik. Die ander ding wat jy ook kan doen, is hierdie is nou 'n vaste balk. As jy 'n opvoubalk soek, dan is dit nou baie maklik. Jy hoef nie die hele raam, ag, al die karretjies oor te koop. Jy koop die raam en jy skuif jou karretjies oor na die nuwe balk toe. En dis al wat jy doen. Dis al wat jy En jy doen. Gepraat van die balk, wat se balk het julle hierop? Ons het 'n 150 by 150, maar met 'n 10 mil wanddikte. 10 mil. Ja. So Ja, ons speel nie met die staal op hierdie. So as ek klaar is met hom hierso, dan kan ek die balk gebruik vir om 'n pre-planter ook op Jy te sit. kan Ek dit kan 'n ook tand doen, ja. op hom haak as ek sou moet. Jy kan. En wat is die wytes waarin hulle kom? Jy kan enige hoeveelheid karretjies opsit wat jy wil. Ons gaan tot op 'n 12 ry 91. Tot op 'n 12 ry 91, so give or take 'n 10 meter Ja. plus minus hoe breedte dan is, en dan kan jy self kies opvou of nie opvou nie. Ja. En as daar nou 'n ou is wat nou iets spesiaal soek, wat sy eie rywytes het, wat nou nie die standaard volg nie, dan kan ons dit ook doen. Ons ontwerp is so, dis baie maklik aanpasbaar. Uitstekend. Toi, dankie baie. So voor die winde jou pla of die onkruid jou oes versier, nê. Nee. Kry vir jou 'n jakkals roleg. Linkie bo of hier onder. Kom jy met hulle in kontak of bel vir Toi hierso. Daarso, ja, jakkals. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Boete.